Wanneer jy self 'n gebeurtenis of 'n event bywoon waar die klank nogals hard is, dan is dit vir ons moeilik om agter te kom dat dit regtig hard is. Maar dit is gewoonlik mense wat buite staan, wat van mening is dat die klomp wat nou daar besig is om te raas. Dis altyd die wat ver weg van die sportgrond af is, wat sal sê, hoor julle hoe die skool raas. Dis selfs daardie wat nie by daardie kunstefees is, wat daardie musiek nog ver en kilometers ver hoor, en dan daardie opmerking sal maak dat dit baie hard is. Mense wat nie self by daardie gebeurtenis is nie, het nogals die neiging om te sê dat dit raas. Onlangs in ons omgewing is daar gedurig hierdie klagtes op die omgewingsgroep van mense wat op Vrydag en Saterdag aande lawaai maak. En dan is almal nou van mening dat dit klank of geraas besoedeling is. Daardie klankbesoedeling wat eintlik veronderstel is om skadelik te wees vir mense en diere. Dit is waarna hulle verwys. Dit word gewoonlik deur groot masjineries of groot vragmotors veroorsaak. Hierdie klank wat ons partykeer dan nou na moet luister en wat ons dink dan klank of geraasbesoedeling is mense wat met iets besig is waarby ons self nie betrokke is nie. En dan dink ons dat dit sommer net geraas of lawaai is. Maar wanneer ons self daar is, dan hoor ons nie eers dat dit lawaai of geraas is nie. In 1 Korintiërs 14 word ons gemaan om versigtig te wees met dit wat ons as klanke vir die wêreld weergee. Dit wat ons versigtig moet wees oor dit wat ons verkondig, hierdie goeie nuus wat ons verkondig, dat dit nie net geraas sal wees nie, dat dit nie net eintlik niks sal sê nie, dat ons nie probeer om baie te sê wat mooi klink, maar ons sê niks nie. Dat ons woorde opreg en suiwer sal wees, dat ons klanke en ons musiek opreg en suiwer sal wees, om terselfdertyd die heeltyd slegs te wys na die verkondiging van God en God se goedheid, na die verkondiging van Jesus wat ons verlosser en ons redder is, en na die verkondiging van ons Heilige Gees wat ons trooster en ons leidsman is. Dit het my laat dink, wanneer mense na ons as die kerk luister, wanneer mense na ons as gelowiges luister, na Christene, dink hulle ook partykeer dat ons net besig is om geraas te maak of lawaai te maak, wanneer ons vir hulle van God vertel. Of gryp dit hulle aandag so, dat hulle ingetrek sal wees by dit wat gesê word, by dit wat hulle hoor, by hierdie klanke en musiek en hierdie lawaai wat hulle hoor, en dat dit nie 'n negatiewe lawaai sal wees nie, maar 'n positiewe lawaai wat hulle aanraak om hierdie verkondiging ook hulle eie te maak. Kom ons gaan dink baie mooi oor die manier hoe ons hierdie week verkondig. Kom ons gaan dink baie mooi op die manier met die klanke en die musiek en die hardheid wat ons vir ander mense sê. Wie ons redder is, wie die enigste een is wat vir ons sorg, en wie die een is wat elke oomblik by ons is.